En hierdie video gaan ek jou 7 amazing idees gee om die kreatiwiteit in jou huwelik weer 'n bietjie te laat opvlam. Maar eerstens, as dit jou eerste keer is wat jy by Intiem Huwelik se YouTube bladsy is, maak seker jy subscribe en klik op die notification button, jy gaan nooit weer 'n video mis nie. In jou huwelik te bou is nogal 'n uitdaging. Ek bedoel, jy het soveel om te doen. Wie het nog kans om 'n kaartjie te sit en uitsny? In 'n ideale wêreld wil ons in 'n huispak opgaan in die Eiffeltoring en al huispak wat jy het is dalk by die shopping center. Dan gaan jy op en af besig om kruideniersware te koop en take te doen. So in hierdie video gaan ek jou help met 7 idees om kreatiwiteit terug in jou verhouding te sit. Nommer 1. Voer mekaar. Dit is die maklikste en die seksiesste ding wat jy vir mekaar kan doen met jou klere aan. As jy weer gaan uit eet, maak hy perfekte happy. En op 'n oomblik steek jy die vurk uit na hom toe en laat hy happy vat. Dieselfde doen jy met haar. Daai oomblik wat julle gaan deel is so spesiaal en so kreatief. Jy gaan verbaas wees hoe lekker dit voel. Nommer 2. Lees saam 'n gedig. Poesie wat ons in matriek gedoen het, is so spesiaal. Daar's die mooiste liefdesgedigte, Ingrid Jonker. Daar's soveel pragtige goeders en ons ook snaakse gedigte. So afhangend van wie jy as mense is, maak 'n aand wat jy vir mekaar gedigte sit en lees. Sit teen mekaar, kruisbene of dalk in 'n stoel, wat ook al gemaklik is. Steek 'n kers aan, kry 'n glasie wyn en lees poesie. Kreatiewe idee nommer 3 is bly seksie. Kyk julle, as jy nou getroud is, dan kan jy mos nou maklik laat gaan. Daai sweetpak broek wat so gemaklik is en die ekstra rol na die vakansie. Bly maar gesond eet en bly maar mooi lyk en laat doen die hare. Ek hou so daarvan as ek na die haarkapper toe gaan. Ek het nou die dag gevra ontmoet. Sy's 82, Rika, vir haar deur 'n ring trek. Sy het nog haar eie gastehuis. Sy versorg haarself so mooi. Onthou, wanneer jy goed voel oor jouself, jy hoef nie die perfekte lyf te hê nie. As jy goed voel oor jouself, dan is jy goed in jou verhoudinge ook, want jy het selfvertroue. So maak seker jy bly seksie en kyk mooi na jouself. Kreatiewe idee nommer 4. Vat 'n kans. Dis belangrik om 'n nuwe risiko aan te pak. So, as jy dit al dink, 10 km draf, jy gaan inskryf. Skryf som in en begin saam te oefen. Om saam 'n nuwe challenge te hê, iets wat jy moet bereik, is so lekker vir 'n verhouding. En dit sit in daai kreatiwiteit en daai energie terug in jou verhouding. Kreatiewe idee nommer 5, word weer 'n student. Och, ons hou so op leer op 'n stadium en ons kinders leer en hulle gaan by ons verby en ewe skielik is daar nuwe tegnologie, ons weet nie hoe om dit te doen nie of ons wil nog altyd leer Frans praat of Italiaans of dalk 'n swart taal. Wat wil jy leer in jou lewe? Word weer 'n student, maar doen dit saam. Leer 'n nuwe taal. Of gaan op 'n Facebook kursus en kyk hoe kan jy Facebook beter doen. Och, en dan's Instagram uit. Nou weet geen mens hoe Instagram te doen nie. Doen 'n kursus in dit. Leer iets saam en doen dit saam en deel met mekaar daai opwinding. Ek en Nico laas jaar 'n public speaking kursus saam aangedurf en dit was so lekker. Elke maandag aan het ons saam gegaan, die kursus gedoen, ons het saam geleer en saam gegroei. Kreatiewe idee nommer 6. Praat oor seks. Dit is so wonderlik dat ons nou mag praat oor seks. Toe Intiem begin het, mag ek amper eers die woord seks hard gesê het nie. Maar dit is belangrik julle om daaroor te praat. Wat gaan julle doen om daai vonk in julle slaapkamer weer in die gang te kry? Gaan julle 'n bietjie ietsie nuuts probeer? Gaan aan Intiem se webblad toe en kyk bietjie onder die seksie artikels vir nuwe idees. Maar voel ook gemaklik om dit mekaar te deel. Doen bietjie hierdie, kom ons probeer daarin. Moenie net die gewone selfde storie liggie af daar gat ons toe nie. Kreatiewe idee nommer 7 is 'n fles vol dankbaarheid. Vat sommer so 'n groot glas fles en vat 2 kleure papiertjies, sê nou maar groen en 'n blou, elkeen kies 'n kleur. Jy vat jou kleur en jy skryf vir jou maat dwars deur die maand goed waarvoor jy dankbaar is. Hoekom jy lief is vir daai persoon. Skryf detail neer. Ek en wat jou kinders doen in die aande. Ek weet nie wat ek sonder jou sal doen nie. Ek wonder wie gaan ooit hierdie vir my help verstaan, help doen. Och, ek hou so daarvan om met jou te gesels na werk. Elke enige detail wat daar is, skryf dit op die papiertjie neer en gooi dit in die fles. Nou wat so mooi gaan wees, jy gaan sien hierdie 2 kleure papier groei in hierdie fles en aan die einde van die maand as jy 'n date night het, dan maak jy daai fles oop en deel jy die boodskappe met mekaar.
As jy hierdie video kyk en jy voel, ek is nie eintlik kreatief nie. Onthou wat is die teenoorgestelde van kreatiwiteit? Dis om faal te wees en ek weet dis nie wie jy is nie. So gebruik een van hierdie 7 idees vandag en maak 'n verandering vandag aan die kreatiwiteit in jou verhouding. Kreatiwiteit is so belangrik en dit is hoekom dit 1 level is in die Marriage Capsule Method. As jy nog nie van Marriage Capsule gehoor het nie of het nog nie gedoen het nie, ons het meer as 400 paartjies al deur hierdie kursus. Jy doen dit in die gerief van jou huis, privaat, jy het soveel hulp, jy het soveel ondersteuning en daar hoef niks fout te wees met jou huwelik nie. Jy diens nie jou kar omdat jou kar breek nie, jy diens jou kar sodat hy nie breek nie. Dieselfde met jou huwelik. So vlak 7 van Marriage Capsule is propvol kreatiewe idees en goed wat jy kan doen om jou verhouding daai ekstra opstoot te gee. Ek gaan vir jou skakel onder sit. Klik daarop en volg dit om by Marriage Capsule Method uit te kom. Dit is die produk van 12 jaar se werk by Intiem en ek weet jy gaan dit geniet.